perfekte drankie om die lewe en die ligtoringroete te vier. Jakkalsvlei se Vonkel Chenin Blanc. Hier sit ons by die suidpunt. Jy het dit gemaak. Gesondheid. Gesondheid. Ja. Op nog 'n pelgrimstog. Nog 'n pelgrimstog van hoop. Hoe smaak hierdie jakkalsvlei vonkel vir jou? Hy gaan baie lekker af. Smaak soos nog. Net so. En kyk nou hierdie twee mensies. Seentjie nog wakker. Ja, net. Hy is ook wakker. Né? Hoe dit gebeur? Ons kan nie dit op familietelevisie vertel nie. Nee, ek bedoel dat ons twee mensies het. En ons gaan draf in geval op leeukop. O, en toe split die eier. Dit is die legende. Dit is die legende. Soos hompie kedompies eintlik. Ja, hulle is wonderlik en lieflik. Baie oulike seentjies. Ja, ek is jammer dat ek vir 'n maand basies afwesig was. Ek het die hele maand uit hulle lewens eintlik gemis. Ja, en die 5de maand van hulle lewens gemis basies. Ja. Maar hulle is almal moet opvang. Ja, ek is daarom nou vir 'n mooi tydjie weer by die huis. Ek is ten minste so 113 doeke agter, maar 113 doeke wat ek moet ruil agter. Ja. Okay, nee, maar ek sal pa staan daar. Is mooi. Ja, ek het 'n wonderlike lang stap gehad en Dominee Gerry van Deventer het 'n fantastiese roete hierso uitgelê saam met sy wonderlike netwerk van herbergiers en mense. Dis 'n fantastiese een. Ek's baie bly. Ja, ekskuus, ek vra jou nie eers hoe jou afgelope maand was nie. Ek was 'n bietjie besig. So. Ek kan sien jy was besig. Maar dit sal baie lekker wees as dalk jy en die seentjies nog hierdie roete saam met my kan omstap. Ja, nee, ek dink daar's nog baie stappe wat voor lê. Skryf 'n bietjie kleine rooi hoedjies vir hulle en so. Net so. Ja. En stapskoentjies. So, wat's volgende? Kan ek jou 'n bietjie annoy? Dit is baie lame. Is dit flou? Vietnam, Hanoi. What you mean? What you mean? Net as hulle kan saamkom en jy gaan help boeke ruil. Ah, so julle kom kuier vir my in Vietnam? Julle Vietnam toe gaan? O, ek is nie seker nie. Vra vir André, dalk sal hy ja sê. Ek is gewoond aan flou grappies maak hier by die ligtoring. Dit het al tevore ook gebeur. Ek dink so. Ja nee, maar Vietnam klink goed. Dalk as hulle net so 'n bietjie groter is, dan hulle kan by ouma en oupa bly. Trots geborg deur Toyota.